Op 'n barstoel by 'n braai sit 'n ou en eet sy slaai. Asseblief, my lief, sê ja. Kan ek leeu loop? Everybody had to ride. The year before, Daar's net een ding van die Vrystaat about waarna four ek or five verlang. people rode. Is die Seuns-Koshuis op Kroonstad se onderste gang. In kamer 23 het ek gebly saam die grootste kakmaker van die kontry. Hou vas jou matras, want die vos is weer los. Hou vas jou matras, want die vos is weer los. En almal weet dit hier, van muis tot meerkat biltong deel hy met plesier. Maar voor jy daaraan eet, hier lê die geheim. Laat hy eers daaraan proe, dan wen jy dalk sy game. Hou vas jou matras, want die vos is weer los. Hou vas jou matras, want die vos is weer los. En nou die vos bly naby aan Steinrus en sy pa en sy ma aanvaar hom soos hy is. En nou die vos bly naby aan Steinrus en sy pa en sy ma aanvaar hom soos hy is. I agree with you. Kick him out of the team. He doesn't deserve to Van die ander openingskolwers in die wêreld. Hy doen dit nie meer nie, hoor. En saam met hom is Herschel Gibbs het nou die aand weer lopies gekry. Hoekom kry hy lopies? Hy kry lopies op 'n blad waar hy bal nie 1 mm van die blad af beweeg nie. Hy hoef nie sy voete te gebruik nie. Hy sit hom net so halfpad daar, dan kan hy speel omdat hy so goeie oog het. Ek sê vir jou, as hierdie ouens nie hulle sokkies begin optrek nie, hier's genoeg jong ouens wat veral wat in die top 5 'n baie groot inspraak kan maak saam met 'n AB de Villiers wat vir my lyk of hy lus het om te speel. Jy weet, ek is nie krities teenoor die Suid-Afrikaanse span nie. Dis regtig 'n kwessie van realisties wees. Ons moet ophou om te sê ons is swak en ons het nie. Ja, ek weet ek bou my krag. Selfs aan word ek kan nou maar my weer kry. Tailwind. Tailwind. Maar ek sê ek ben klaar op die kabel. Hulle? Hulle was net klaar op die kabel. Ja. Kyk, die eerste spel was so geweest, né? Môre is Sy gister. Ek gaan nou ek gaan half agt kyk weer klaar. Julle moet almal iets drink. Jy moet 'n video of Tyd vir die cheers, Jawie. As hy Maar dan julle moet drink. Maar dis is speel ek tyd. Maar ons het Ja, ons is flat. Ja, maar die meeste keer is altyd toe stoot ons daai trailers hoor. Ek sing 'n liedjie sonder fancy woorde oor 'n oom wat ek nooit ooit sal vergeet nie. Hierdie woorde maak 'n prentjie van 'n oom wat van sleg dinge niks wou weet nie. En as ek aan hom dink, dan word ek stil en ek verlang weer na my visserman vriend se pa. As die son sak en die wind gaan lê en die bote kies koers na die waters, dan dink ek terug. Ja, my visserman vriend se pa. Met sy vellies en sy kniebroek maak hy grappies en die waarhede op die punt van sy tong laat my besef hy was 'n pa vir ons almal. Dis die laaste woorde van 'n oom wat nooit wou afbreek, maar wou bou. En as ek aan hom dink, dan word ek stil en ek verlang weer na my visserman vriend se pa. As die son sak en die wind gaan lê en die bootjies koers na die waters, dan dink ek terug. Iets heeltemal anders as 'n bikereis of 'n koplys of by bachelor parties muiswys. Op 'n barstoel by 'n braai sit 'n ou en eet sy slaai. Asseblief, my lief, sê ja, kan ek leeu loop? Die ouens het mooi gevra. Maar as jy weet wat die leeuloop is en jy weet waar die leeu moet rus, maak jou broek en jou belt los geleidelik. Die leeuloop is baie verleidelik en ek gaan hom nou stap vir stap verduidelik. Knyp twee balle vas tussen jou bene, met jou hande en jou knieë op die stene. Trek af jou broek en brul as jy wil, solank jy net leeu loop. Tennisballen, cricketballen, snoekerballen as jy wil. Tennisballen, cricketballen, snoekerballen as jy wil. My boetie Brolloks wou die leeuloop uitdraai by 'n spitbraai. Ek sta eenkant in 'n kou in 'n garage paai. Toe ek omdraai, staan die SABC daar rus. Hy maak sy broek en sy belt los. Tennisballen, cricketballen, snoekerballen as jy wil. Want was jy so oulik, jou oë was so aanskoulik, mooi. Dat al ken jy 'n manoeuvre, met die sterkste paint remover, jou prentjie in my hart sal daar bly. As ek laat slaap in die môre, as ek wegraak in die nag, reën. Hier was baie lekker spul, baie vies. Ja. Ja, lekker gery. Lekker gery gister. Laurie, asseblief. Hallo julle. Daarvoor. Alright. Ry verby Antoine los, moenie oor hom worry nie. Okay. Hy's sterk. Maak dit gesond. Sien jy, hy het baie krag. Hulle gaan my gou daar na Larry toe vat, dan kom haal hulle jou weer, hoor. 1891, Nieu-Seeland Oos, het 'n referee ontstaan. Hy's geprogrammeer om 'n bok te keer en te bedonder waar hy kan. Sy kop is van hout. Het reageer op 'n springbok se fout en die bokke raak benoud. Die ref voel fokol vir die groen en goud. Oh, referee, referee, my arme broer. Gesukkel met almal, maar pas op vir 'n boer, want met klipdrif en kouk word hy daagliks gevoer. En as ietsie hom pla, dan staan hy reg om te moer. Pieter van Sail, Potchefstroom het 'n bokkebond gestig. Hy het vasbesluit, 'n ref sal skyk wat sy hand vir 'n springbok lig. Brandewyn op die trein het die manne gebruik vir die pyn. En Pieter se groot vriend Steyn het hom gedeer dat die ref verdwyn. O, referee, referee, my arme broer, ons het jou gewaarsku, pas op vir 'n boer, want 'n boer het daai ding om 'n ref te wil moer. Vir al sy vriende om met brandewyn. Die kry stelle, ja, twee stelle. Ek ondergee. Kyk, chicken. Ja, chicken. Ja, sê o, daar sê hy. Also chicken and Java needs a chicken. Whatever. He's gone down. It's a bike he's gone off. I think he's dehydrating. Wat sit jy? Anton, do you want to fetch your jersey? Getting cold. Mooi, mooi, mooi. Ja. Maar ons is ook Dis 'n storie. Hy staan in al sy glorie, gereed om ons die gras te vreet. Ou die springbok, mighty hard. Hy sal verwoes en onminsaam. Die kiviaan kan 10 keer kraai. Hy sal sy mense nooit verraai. Almal dink die bokke sal weer. Almal dink die bokke sal weer deur 'n En ons het 'n paar pryse uitgeding. Ons het En dan vir die novice en die champ of the tour. Rookie, rookie, rookie. Rookie of the year. Ja, sit. En vir jou. Wat vind jy Stella is my vriende. Ja, net so, hè. Stella is in beheer, want ek het al heel dag help 100. Dink jy ook aan my soos ek vanaand aan jou dink? Weet jy ook dat ons mekaar eers later moes raak drink? Tel jy ook soos ek vanaand die aande wat alright was? Besef jy ook ons hou mekaar nog vas? Wat maak jy vanaand as ek na Koos Doep luister? Maak jy jou paaie opdrang? Raak jy die paaie byster? Teen my wil mis ek jou vanaand. Waar lê jy vanaand? Waar lê jy vanaand? Lê jy langs iemand? As jy doen, moet my nooit vergeet nie. As jy doen, wil ek nie daarvan weet nie.